Hartlike goeiemôre aan al ons pragtige dames reg oor Suid-Afrika by my program Vroue wat glo, aangebied deur Naomi Fritz. Ek is so baie bly dat jy vandag ingeskakel het by ons program. Ek glo en vertrou dat julle hierdie program baie gaan geniet. Liewe vroue, weet julle, Psalm 68 vers 12 sê, die Here het die woord laat hoor, die vroue wat die goeie tyding gebring het, was 'n groot skare. Is dit nie wonderlik nie? En ek glo met my hele hart, die Here gaan in hierdie dae vroue oprig om in hierdie lewe waarin ons lewe 'n verskil te maak. Ons as vroue gaan die lig in hierdie wêreld wees vir 'n tyd waarin ons lewe soos vandag. Liewe vroue, ek glo die Here wil ons as vroue gebruik om 'n verskil in hierdie wêreld te maak. En ek glo met my hele hart dat vroue is deur die Here geroep, want weet julle wat? Jesus is baie, baie lief vir vroue. En onthou julle toe hy op aarde gewandel het, hoe lief was hy vir die vroue, Martha, Maria, al daardie vroue. Hulle het so baie tyd by Jesus se voete deurgebring en dit was kosbare tye vir hulle en vir die meester. Nou luister vroue, my boodskap vandag gaan oor die moed om te glo, die moed om te glo. Baie hartlik welkom weer eens by vandag se eerste TV-program van Vroue wat glo, aangebied deur Naomi Fritz. My skrifgedeelte vandag is Hebreërs 11 vers 1. Die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Liewe vroue, ons moet nooit ophou om te glo nie. Geloof is ons anker in hierdie lewe. Geloof wankel nie, vertrou die Heer. Hy stel jou nooit teleur. Liewe vroue, het jy al God se genade vir jou aanvaar en leef jy met entoesiasme dat jy sy kind is, dat jy 'n dogter van die Allerhoogste Koning is? Liewe vroue, is dit jou en my opregte begeerte om 'n verskil in hierdie wêreld te maak, om 'n verskil te maak in ons huisgesinne, in ons man se lewe, in ons kinders se lewens? Is dit ons opregte begeerte om 'n lewende en vrugbare geloof te leef? Liewe vroue, niemand kan iemand dwing om te glo nie. Geen mens kan jou laat glo nie. Liewe vroue, om te kan glo, moet ons God ken. Om te kan glo, moet ons op God met ons hele hart kan vertrou. Liewe vroue, jy moet hom op sy woord neem. hom aanvaar as die Here wat jou red en elke dag met oortuiging leef dat jy vir hom kosbaar en waardevol is. Liewe vroue, hoe glo jy, liewe vrou? Glo jy met jou hele hart daarin dat Christus vir jou gesterf het? Maak dit jou opgewonde om te weet dat hy ons ewige verlosser is. Maak dit jou opgewonde om te weet dat hy die lewende God is wat jou en my onvoorwaardelik lief het. Liewe vroue, God het ons vrygespreek, nie omdat ons iets gedoen het nie of gaan doen nie, maar soos Paulus skryf, omdat hy vir ons omgee. As ons in hom glo, tel ons verkeerde dade glad nie meer nie. Liewe vrou, daar is tye wanneer ons geloof met oortuiging blom, en dan is daar geloof